Gebed dat wanneer ons hier is, is dit vir een rede en dis om die Here te vind. Dat wanneer jy hier is, jy ontmoeting met die Here sal hê. Dat jy die Here se stem in jou hart sal hoor. As jy hier uitstap, dan weet jy maar die Here was hier gewees. Dis ons grootste plan en doel van ons lewe. Here, baie dankie dat ons U kan ken. Die levende God, en dat ons weet daar's 'n weg gebaan tot by U troon, tot in U teenwoordigheid. Here Jesus, baie dankie dat ons so voorreg het. Here, die Ou Testamentiese heiliges, selfs soos mense soos Abraham en Moses, het groot ontmoetings met U gehad. En Here, hulle het soveel voorregte gehad. Maar die Bybel leer vir ons in die Nuwe Testament dat ons meer omdat die kruis van Jesus plaasgevind het. Dis ons gebed, Here, dat U ons elkeen sal inlei om die heerlikheid van die nuwe verbond te kan belewe. Alles sal vind waarvoor U gesterf het. En Here Jesus, dat ons die vrymakende, verlossende krag van die Here in ons lewe sal beleef. Ons vra dat die Heilige Gees met ons elkeen sal kom praat op die vlak waar ons is, met die probleme wat ons het, en dat ons weer eens, Here, daai liefdevolle arms van God om ons lewens sal ervaar en voel. Dankie vir so voorreg. Ons eer U daarvoor in Jesus naam. Amen. Nou, hierdie is 'n opvolgboodskap op verlede week se woord, en daarom gaan ons dieselfde twee gedeeltes weer lees. Een is Levitikus 16 en die ander een is uit Hebreërs hoofstuk 9. Nou vriende, Levitikus hoofstuk 16 lees ons vanaf vers 14. En hy moet van die bloed van die bil neem en dit met sy vinger op die versoendeksel aan die ooste kant besprinkel, en voor die versoendeksel moet hy 7 maal met sy vinger van die bloed sprinkel. Dan moet hy die sondofferbok slag, wat vir die volk bedoel is, en sy bloed binne kan die voorhangsel bring, en met sy bloed doen, soos hy met die bloed van die bil gedoen het. Hy moet dit sprinkel op die versoendeksel en voor die versoendeksel. En dan uit Hebreërs hoofstuk 9, Nuwe Testament, hier kry ons letterlik die vervulling van dit wat ons lees in Levitikus hoofstuk 16. Ons lees vanaf vers 11. Maar Christus, wat opgetree het as hoëpriester van die toekomstige weldade, het deur die groter en volmaakter tabernakel, wat nie met hande gemaak is nie, dit wil sê, wat nie aan hierdie skepping behoort nie, ook nie met die bloed van bokke en kalvers nie, maar met sy eie bloed eenmaal ingegaan in die heiligdom en 'n ewige verlossing teweeggebring. Want as die bloed van stiere en bokke en die as van 'n vers, wat die verontreinigdes besprinkel, heilig maak tot reiniging van die vlees, hoeveel te meer sal die bloed van Christus, wat homself deur die ewige gees van God sonder smet geoffer het, julle gewete reinig van dooie werke om die lewende God te dien. Tot sover uit hierdie gedeelte. Nou vriende, God gee vir ons prentjies. En is my interessant dat die hele Bybel is vir ons so opgeteken, dat dit vir jou prentjies skep. Want ons groot probleem is, ons sit met ons eie prentjies. Jy sit met jou prentjie van hoe jy dink God is.
en hoe is die Heere Jezus, en wat het dit beteken, en wat beteken dit, en dan kom ons, en ons het ons eie gedagtes. Dan kom die Heere en hy sê vir jou, ek moet jou prentjie verander na wat ek dink. En daarom is die hele Bijbel prentjies. Die Hebreeuwse taal het elke letter een prentjie. En recht deur die Bijbel as jy gaan, skets die Heere vir ons prentjies van die Heere Jezus, van sy verlossingswerk. En so begin jy verstaan, wie is God, wat sê hy, wat doen hy in my lewe, en die Bijbel begin vir jou oopbreek, en God begin homself aan jou openbaar. Ek en jy moet prentjies kry. Die Heere sin. En wanneer ons kom by hierdie gedeelte, dan gee die woord van die Heere vir ons een prentjie van Jesus Christus as hoëpriester. Onthou, dis een van die twee groot dinge wat Jesus sou wees, hoëpriester en nou sou koning wees. Nou in ons aandienste hanteer ons op hierdie stadium die boek van Samuel, en stap vir stap is die Bijbel besig om vir jou een verskrikkelike groot prentjie te skep net van Jesus Christus as koning. Dis wat ons in die aande nou hanteer. En by hierdie boodskap is ons besig om vir jou te vertel wat Jezus as hoëpriester gedoen het. En hier vat die Bijbel vir ons eerst na die aardse tabernakel toe. En die woord van die Heere sê vir ons, die hoëpriester stap eenmaal een jaar, stap hy binnen in die heilige in. Stap recht deur die heilige tot in die allerheiligste, en net een keer een jaar mag hy dit doen. En dan is die woord van die Heere vir ons baie duidelik, dat hy sou 7 keer die bloed sprinkel, luister mooi, voor die ark op die grond. 7 keer sprinkel hy die bloed op die grond. En dan het hy 'n tweede aksie, en dit is, en hy sprinkel ook die bloed bo-op die versoendeksel. Nou wil ek, jy moet alles na luister, want dit vertel vir ons die krag van Jesus' bloed. Meeste mense het een begrip van wat die bloed van Jesus Christus vir jou doen, en dit is die bloed van Jesus werk vir jou vergifnis. Jy verstaan dit so skraal, jy verstaan so min van die bloed, want die bloed van Jesus Christus het 2 keer 7 werkinge in ons lewe. 2 keer 7 werkinge. Die eerste keer lees ons, en hy besprinkel die bloed voor die ark. Luister wat dit beteken, en dit is die boodskap wat ons verlede week met u hanteer het, en dit is dat Jesus Christus het op 7 plekke sy bloed gestort. 7 keer vloei sy bloed toe hy gekruisig is. En elke keer toe hy sy bloed laat vloei, het hy nog iets bewerk, vrygemaak, herstel. Hy het in Getsemane vir die eerste keer sy bloed gestort. Daarna toe hulle die doringkroon op sy hoof indruk, en die bloed begin loop oor sy gesig en drip op die grond. En elke keer gaan u lees, soos byvoorbeeld in Getsemane, en sy sweet het soos bloed geword en op die grond gedrip. Hoekom? Hier vind ons die hele antwoord. Kan u sien daai priester? Hoe sprinkel hy die bloed? Op die grond. Die derde keer was 'n innerlike bloeiing gewees, toe hulle hom geslaan het aanhoudend met 'n stok. Bly slaan, en elkeen van hierdie het 'n geweldige diep betekenis. Hulle het hom hard hanteer, en hulle het hom geslaan, tot op die ou einde, toe hulle hom geesel, toe loop daai bloed. Hy was verbrysel, sê die Bijbel. Die vierde keer was met sy geeseling. Die vyfde keer toe hulle sy hande deurboor. Die sesde keer toe hulle sy voete deurboor. En toe hy klaar gesterf het, druk hulle die spies reg deur tot in sy hart. En 7 keer val die bloed, sê die Bijbel, op die grond. Nou ons kom by 'n tweede vlak, 'n tweede stap, om vir jou te verduidelik wat die bloed van Jesus Christus vir ons beteken. Want die Bijbel sê, en dan gaan die hoëpriester en hy doen 'n tweede ding. Hy vat die bloed en hy besprinkel dit 7 keer bo-op.
die ark. En hier vind jy, ek wil nie sê het dieper neem, maar net so een diep boodskap. Dit vertel vir jou en my, wat die bloed van Jesus Christus vir jou en in my leven kom doen. Nou vriende, letterlik as jy na die oorspronkelijke taal toe gaan, hoor die woorde, dan moes hy alleen ingaan in die allerheiligste. Kom alleen. En dan as hy die bloed besprinkel op die ark, letterlik wat hy doen is, hy laat val daar die bloed op die genade troon van God. Hierdie was een troon. Hy het letterlik het hy so een omhulsel gehad en het het die genade troon van God voorgestel. Die Bybel sê vir ons, en daar bewerk Jesus Christus 7 dinge deur sy bloed in 'n mense lewe. 7 dinge wat sy bloed vir ons doen. Die bloed was op hierdie stadium ook bo op die ark gewees. Net so 'n oomblik om vir jou te sê, Hebreërs 9 sê vir ons dat Jesus Christus het wat die aardse priester gedoen het in die hemel gaan doen. Dit wat die aardse priester doen, sprinkel die bloed, sê Hebreërs hoofstuk 8 vers 1 en 2, en Jesus Christus het nie in 'n aardse tabernakel wat met hande gemaak is ingestap nie, maar in die hemelse tabernakel, en hy stap in die hemelse tabernakel in. Onthou die aardse afbeeling was net 'n skaduwee gewees. Dit was net 'n spieelbeeld van die werklike daar in die hemel. En hierdie keer sou die Here Jesus in die hemel instap, hierdie keer nie met die bloed van bokke en kalvers nie. Hierdie keer sou hy in die hemel instap met sy eie kostbare bloed. En hier stap die Here Jesus in, en die woord van die Here sê, met sy eie bloed het hy die versoening in die hemel gebring. Daar die bloed op die troon, die genade troon van God gesit. En daarom lees ons in Kolossense hoofstuk 1 vers 19 en 20, dat Jesus Christus het deur sy kostbare bloed die dinge in die hemel en op die aarde het hy versoening gedoen. Wanneer het dit plaasgevind? Net na sy opstanding. Onthou dat die Here Jesus moes sterf sodat hy die offer kan wees. Hy moes opstaan sodat hy die hoëpriester kan wees. Jesus Christus was die offer en die hoëpriester. Sy sterwe en sy opstanding maak dat die Here Jesus hierdie volkome werk kan gaan doen aan die kruis. So die boek van Hebreërs sê vir ons, Jesus sy kostbare bloed en sy werk aan die kruis is 'n volkome werk. Een volkome werk wat God vir ons doen. En wanneer jy by daar die letterkie 7 kom, die syferkie 7, weet wat kom jy by uit? Volmaakte versoening. Een volmaakte werk wat die Here in jou leven kom doen. En ek wonder hoeveel kinders van die Here het gekom by die punt waar jy snap die volkome werk van die kruis. Hy het nie bykie vir jou gelei nie, het nie bykie vir jou versoening gedoen nie, dit was volkome. En wanneer jy kom by hierdie 7 keer, wanneer die bloed gesprinkel word bo op die ark, sien jy die 7 dinge wat Jesus vir jou doen. Ek wys vir jou, Jesus gaan in die hemelse tabernakel. Op hierdie stadium is Jesus se bloed in die hemel, verstaan jy dit? Letterlik daarbo. As baie mense dink, hy het maar net sy bloed op aarde gestort. Nee, nadat hy opgestaan het, toe verskyn hy aan Maria, en hy sê vir Maria, moenie aan my raak nie, want ek het nog nie opgevaar na my vader en jylle vader, na my God en jylle God nie. Jesus Christus het opgevaar net na sy kruisiging. Moenie aan my raak nie, hoekom staan dit so? Want die hoëpriester op die groot versoendag, op Yom Kippur, die 7de maand, die 10de dag, dan stap daar die hoëpriester een keer 'n jaar in, en niemand mag aan hom raak nie.
As iemand aan hom raak, is hy onheilig en die bloed is onheilig. Wat sê vir Maria? Moenie in my vat nie, want die bloed en ek moet heilig wees, ek is besig om op te vaar na die hemel toe. Ek gaan my bloed daar in die hemel sprinkel. En die Here Jesus maak 'n volkome verlossing daardeur. Dis vir my een van die wonderlikste dinge om te weet dat Jesus Christus se bloed is op hierdie stadium in die hemel wat vir ons versoening doen. Verstaan hoe dit werk. Daar sien u die ark. Wat is binne in die ark? Drie goed. Daar is 'n pot vol van manna. Daar is die twee tablette van die wet en Aaron se staf. Waarom daai drie goed? Daardie drie goed is die goed waaroor Israel in rebellie teen God gekom het. En dit was die drie goed wat God die Israel so gestraf het, hulle het gesterf in pla. Eerstens, die wet. Hulle die wet oortree. En die Here sit die wet hier binnekant. Sy heiligheid is hier bokant die ark, tussen die twee gerubs. Daai wet het hulle oortree. Oor die manna het hulle so beklei, die Here het 'n oordeel gestuur oor hulle daar en hulle het gesterf. Hulle het so beklei oor die priesterskap dat die Here die staf daar binne gaan sit het en hulle het daar in rebellie teen God gekom. So alles wat die mens in rebellie teen God laat opstaan het, al die sonde van die wêreld, is die binne ingesit. Toe sit die Here 'n goue stuk plaat bo op dit. Verstaan jy dit? En bo op hierdie plaat is sy heiligheid en heerlikheid, sy tsikina lig. Weet jy wat doen God? Hy kom en hy sê, sprinkel die bloed tussen my, my heiligheid en julle rebellie, julle sonde. En as ek afkyk, sien ek nie die wet nie. Ek sien nie hoe oortree julle nie. Ek sien nie hoe sondig is julle nie. Ek kyk af en al wat ek sien is 7 keer die bloed besprinkel bo op die ark. En die oomblik wanneer jy dit verstaan, verstaan jy dat daar die bloed het versoening gedoen in die hemel. Dit is wat op die stadium, as God afkyk, wat sien hy? Die bloed. En nou moet jy verstaan, wat beteken hierdie bloed? Wat het dit vir ons gedoen? En ek wens dat kinders van die Here hulle oë kan oopmaak om te sien wat was die prys wat Jesus vir jou betaal het. Wat is dit wat God kom herstel van die skepping en die sondeval af? Wat is dit wat die Here vir jou kom aanbied? Die hoëpriester kon een keer 'n jaar stap hy in. Elke jaar, die 7de maand, die 10de dag stap hy in. Jesus stap een keer in. Jy weet, hulle sê dis die grootste dag in die hele jaar as daai versoening plaasvind. Een keer, 'n jaar, die grootste geleentheid. Alles dui heen na daai oomblik toe Jesus vir eens en vir altyd en vir ewig sy bloed daar gaan neersit. En 'n versoening wat nooit weer, ooit weer herhaal hoef te word nie. Dis klaar gedoen. Dis afgehandel. En dis waarom die Here Jesus ons hoëpriester is. Nou ons gaan vir jou vertel wat beteken daai bloed. Wat doen dit in jou lewe? Die Here Jesus het sy bloed daar ingedra. Hy was die volkome priester gewees. Die eerste ding wat ons vir jou wil wys is, die woord van die Here sê, sonder bloedvergieting vind geen vergifnis plaas nie. Wat het die Here Jesus se bloed vir ons gedoen? Vergifnis gewerk. So nou gaan jy 7 punte sien van wat sy bloed vir jou beteken. Die Here Jesus, toe hy daar sy bloed indra, toe bring het vergifnis. Nou wil ek gou vir jou sê, hoekom moes die Here Jesus 'n reiniging bring in die hemel?
Is daar sonde in die hemel? Is daar sonde in die hemel? Kom ek antwoord ja. Hoor mooi wat daar is. Kom ons gaan naar die Bijbel toe. Kolossense 2 vers 14. Hij het ons levend gemaakt, wat dood was dier die misdade, en hy het ons vergewe. En die skuldbrief teen ons, wat met sy insettinge ons vijandig was, het hy uit die weg geruim, dier het aan die kruis vast te naal. Weet jy dat in die hemel is een skuldbrief? Een skuldbrief beteken, as gevolg van jou sonde is jy skuldig, en daar is een document met jou naam op. Wat sê jy is veroordeel? En die oomblik toe Jesus sterf, toe spyker God het aan die kruis was. Daar is nog iets in die hemel. My sonde is nie daar nie, maar is opgeteken in die hemel. Luister mooi, Openbaring hoofstuk 20 vers 11 en 12. En ek het die wit troon oordeel gesien en hom wat daarop sit, voor wie sy aangezicht die hemel en aarde weggevlug het, en daar is geen plek vir hulle gevind nie. En ek het die dode voor God sien staan, en die boeken is geopen, en die dode is geoordeel na wat in die boeken geskrywe is, volgens hulle werke. Weet jy, dat daar is een boek in die hemel met jou naam op. Daar is een boek in die hemel met my naam op. En binnenin is geskrywe alles wat ek verkeerd gedoen het. Ek geloof verder met my hele hart, een engel sit nie elke dag en skryf daarbo nie. Daai boek is geskrywe nog voor die hemel en aarde geskep is. God het geweet wat jy gaan doen. En alles is gedokumenteer, en dit is een dik boek. En daai boek is in die hemel met al jou oortredinge daarin. In lichaam, in siel en geest, in gedagtes, in emoties, in gemoed, in elke facet van jou leven is opgeteken in daai boek, jou naam staan boop. Maar toe die Heere Jezus sterf aan daai kruis, toe kon God dit stempel klaar betaal, want daai boek tel teen jou. Daai boek staan in een getuienis teen jou leven. Jy moet verstaan, dat die Heere Jezus het betaal, sodat daai sonde versoen kon word. Wanneer iemand Jezus nie aanneem nie, word daai boek een dag oopgemaak, en jy geoordeel. Wanneer jy kyk hierna, verstaan jy iets geweldig, vriende. Jezus Christus kom en hy werk vergifnis. Dat is twee woorde in die oorspronkelijke taal vir vergifnis, uit Hebreeuws uit. Kom ons kyk gauw daarna. Die woord vir vergifnis, uit Hebreeuws uit, beteken het om het toe te maak. In die Oud Testament, al wat die Heere kon doen was, hy maak sonde toe. Met die bokke en die kalverse bloed, al wat gedoen is, die bloed, die sonde word toegemaak, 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 toegemaak. Maar die oomblik toe Jezus sterf, sê die Grieks vir ons, is daar iets niet wat plaasvind. Vir die eerste keer kan die Heere die sondes wegvat. En nou moet jy iets verstaan. Waar het sonde vergifnis plaasgevind? In my leven of in die hemel? Luister mooi. As jy hierdie ding nie verstaan nie, gaan bly sukkel. Gaan bly sukkel in jou geestelike lewe. Waarvan vergifnis plaas? In die hemel. Daarbo. Die oomblik toe Jesus Christus sy bloed besprinkel daar in die hemel, weet jy wat gebeur? Vergifnis vind daarbo plaas. Ervaar jy dit? Voel jy dit? Nee. Jy voel het nie. Luister wat sê Hebreërs vir ons. Hebreërs hoofstuk 10 vers 15 tot 17. En ook die Heilige Gees gee aan ons getuienis. Wat sê vers 17? En aan hulle sondes en hulle ongeregtigheid sal ek nooit weer dink nie.
Hoe weet ek, my sondes is vergewe? Heilige Gees kom. En hy kom getuig hier binnen in jou gees. Jy voel het nie. Jy beleef dit nie. Hoe weet ek dit? Heilige Gees kom en hy getuig binnen in jou. Hoor wat getuig hy? Hy getuig hierdie dieper werk van God in jou leven, dat ek het nie net vergewe nie, ek het het weggevat, so ver soos die ooste van die weste, en ek denk daaraan nooit weer nie. En voor ek kind van die Here nie hierdie ding snap nie, daar het een vergifnis plaasgevind, wat my sondes weggevat het, dit bestaan nie meer nie. Onthou jy jou ou lewe? Onthou jy wat jy gedoen het? Die duivel wil jou daarin herinner. Jy wat sê die Bybel? God denk daaraan nooit, ooit, weer nie. Dis nie net vergifnis nie, dis volkome vergifnis. Dit is so 'n algehele vergifnis. Dit is so groot vergifnis wat God vir jou gee. Dit is 'n algehele vergifnis. Dit is 'n totale vergifnis. Het jy dit gehoor? Dit is weggevat. Dit is totaliteit. En die Here kom en hy vat dit weg deur sy kostbare bloed. Hoe weet ek dit? Hier diep in my hart. Die Heilige Gees geef jou getuienis. As een verhaal wat vir my vertel hoe groot en krachtig is die bloed van Jesus Christus. Die verhaal kry in 1 Samuel 6. Die Filistyne het vir 7 maande die ark gehad, toe stuur hy die ark terug. Hy kom by Bet-Sames aan, en die manne van Bet-Sames gaan in hulle, maak die ark oop. Toe die ark daar aankom, vat hulle die versoendeksel af, en hulle kyk binnen in die ark. Weet wat gebeur? Oomblik toe hulle die deksel afhaal, wat doen hulle? Die bloed is nie meer daar nie. En hulle vat het af. En toe hulle binnenkant kyk, toe kyk hulle direk op die wet. Hulle kyk direk op hulle rebellie, op hulle sonde. En 50,070 manne sterf. God se toren ontvlam. Hoekom? Die bloed is nie daar nie. Verstaan die volkome werk van Jesus se bloed. Die bloed is so krachtig. Dat maak die saak wat daaronder was nie. Dis toegemaak en as genade en vergifnis. Wanneer vind dit plaas, vriende? Bloed moet toegepas word. U verstaan dit. Wanneer vind dit in my lewe plaas? Daar die dag wanneer ek nie meer op my eie goeie dade probeer staat maak nie, maar ek kyk na sy verdienste aan die kruis, en ek sien sy bloed, en ek verstaan, en hy het gesterf vir my aan die kruis. Die prys is betaal. En daai oomblik vind dit plaas. Ek word gered. En hy was my skoon. En hy vergewe my. En hy red my. Volkome, en ek kry die getuienis in my hart, my sondes vergewe. Sal ek het ooit vergeet in my eie lewe, daai dag toe ek my hart vir Jesus gee, en ek weet, my sondes is vergewe. Fantasties. Maar sy bloed doen 'n tweede ding ook. Sy bloed verlos jou ook. Waarvan die verlossing plaas? In my lewe. Hoor mooi, in my lewe. Hier binne in my vind iets plaas, daai selfde dag wanneer God my siel red. Daai dag maak hy jou vry. Filippense 1 vers 7 sê vir ons, in hom het ons die verlossing deur sy bloed, naamlik die vergifnis van die misdade. Weet wat het God nog vir jou gedoen? Jy moet nie net vergewe nie. Daai dag toe maak hy jou los. Dit is precies dieselfde wat gebeur het toe Israel die bloed vat in hulle struike daar in die deurkusyne in Egypte.
Die doodsengel stap voorbij. Die nacht, toe verlos die Heere vir Israel uit Egypte land uit. En die slavenbanden val af. En hulle stap uit en hulle is vrij. Weet jy wat het gebeur? Die dag toe die Heere Jezus jou red door sy bloed, hy het die tweede ding in jou leven kom doen. Jy het uit die koninkryk van die duisternis uitgestap. En jy is vrij. Jy is verlos. Dat een diep ding in jou eie leven kom plaasvind. Die bande is gesny. Die ketangs is gebreek. Deur die bloed van Jezus. Hier is iets interessant uit die Hebreeuws uit. Die Hebreeuws vir vergifnis beteken to hold hatred in your fist and then to open it that it will fly away. Het is soos wanneer jy sonde in jou leven vasthoud. Nie oomblik as jy vergifnis kry of vergifnis gee. Jy wat gebeur? Jy maak die vuis oop. Jy word verlos. Dis waarom Jesus Christus in Lukas 4 gesê het, ek het gekom om die blye boodskap te bring. Die gevangenis is oop. Die gevangenis word vrygelaat. Die bande wat jou gebind het is los. Ek wil hê, jy moet vir 'n oomblik luister. Satan wil nie, jy moet hierdie ding verstaan nie. Hy wil jou bind met sonde, met een of ander begeerlikheid, met een of ander duister sonde in jou leven, totdat jy weet, ek is verlos. Deel van die wapenrusting is, sit die helm van verlossing aan. Sit hem op. Vat het en sê, ek is verlos. Wanneer vind dit plaas? Toe ek gered is. Toe ek gered is, toe vind daar iets plaas in my. Ek is verlos. En elke keer as ek iets verkeerd gedoen het, en ek sê, Here, ek is jammer, 1 Johannes 1 vers 9, as ons sonde bely, hy is getrou en regverdig om ons dit te vergewe en van alle ongeregtigheid te reinig. Maak jou los. Die oomblik as jy sê, Here, ek is jammer, dan breek die bande net af. Dis hoe krachtig die bloed van Jezus is. Tot jy het vat, Here, ek is verlos deur sy bloed. Die derde ding is, die Here maak ons regverdig. Die woord van die Here sê vir ons in Romeine, hoofstuk 5 vers 9, dat ons is verlos deur sy bloed. Ekskuus, as iets wat ek moes noem. Die Heere reinig ons, weet jy wat sê die Bybel? Hy reinig tot ons gewete. Jou gewete wat eerst teen jou gespreek het, jy voel sleg oor alles. Hy maak tot jou gewete skoon. Dis so 'n diep skoonmaak hier binnenkant, hoor. Dis so 'n diep skoonmaak, tot jou gewete, wat jou aangeklaat al die tyd, word skoon. Dan ook sy bloed, is daar vir ons regverdigmaking. Die oorspronklike woord vir regverdigmaking beteken om te herstel tot Godse oorspronklike plan. Regverdigmaking beteken, God vat jou, hy verklaar jou regverdig en herstel jou ook tot by sy oorspronklike plan. En jy moet luister, niks mis nie. Wat was Godse oorspronklike plan met Adam en Eva? Hulle het daai verhouding met God gehad wat so fantasties was, so intiem was, so wonderlik, elke dag, dan kom wandel hulle met God. Elke aand, as jou aandwinkie opkom, dan vertel hulle vir God wat het hulle vandag gedoen. Hulle het so kontak met die Here gehad, so fantasties. Dit was so intiem. Enige oomblik net, dan kon hulle net praat, en God is daar, en hy luister. Weet wat doen die bloed van Jesus? Herstel jou tot daar. Hulle kon van aangezig tot aangezig met God spreek. En hierdie bloed, bring God jou by daai lewe weer uit. Ek weet nie hoe lyk jou lewe nie. Weet nie hoe lyk jou verhouding met God nie.
Ek weet nie of jy iemand is wat vanavond, as jy moeg is, dan val jy op jou knie en jy probeer gauw een gebed opsê, want jy moet het doen nie. Jy mis alles wat die bloed vir jou bestem het. Jy mis alles wat die bloed van Jesus vir jou voorbetaal het. Weet wat het die bloed vir jou voorbetaal? Om vir ons terug te bring wat Adam en Eva verloor het dier die sondeval. Volkome versoening is bewerk. Jy kan weer met God begin wandel elke oomblik van jou lewe. En waar jy gaan vir die Here te sê, Here, wonderlik, Here, het u dit gesien? En jy en God praat en gesels, luister die woord, aangesig tot aangesig. Weet jy dat jou ontmoetings met God so wonderlik kan wees, soos daai aandwindjie wat gewaai het, en dan kom ontmoet hulle mekaar, God en Adam. Dis wat vir die bloed betaal het. Dat ons weer dit kan hê. In die Nuwe Testament leer ek oor en oor, dat die Here nooi ons om aan die tafel te kom sit. Hoekom 'n tafel? Dis waar mense met mekaar kom sit en gesels het, aangesig tot aangesig. Die Here nooi jou, kom sit aan my tafel. Ek wil weer so 'n verhouding hê. Dis waarvoor my bloed betaal het. So 'n liefdesverhouding tussen jou en God. Dan sê die Bybel verder vir ons, en sy bloed, dit is die vierde ding waarvoor sy bloed betaal. Kolossense 1 vers 20, dat vrede gekom tussen my en God. Die oomblik toe Jesus se bloed vir my gestort is, die oomblik toe Jesus sy bloed kom sprinkel in die hemel, toe kom vrede tussen my en die Here. Wat is vrede? Hoor mooi, en dat hy, ek lees het eers vir jou, deur hom alles met homself versoen het, dat 'n versoening plaasgevind. Eers was ek en God ver van mekaar, nou is daar versoening, sodat ons vrede, sodat hy vrede gemaak het deur die bloed van sy kruis. Ek sê deur hom die dinge in die op die aarde sowel as die dinge in die hemel. Hier kom vrede. In die Ou Testament verstaan ons wat hy vrede bedoel. Een van die offers was 'n peace offering. Hoor hoe die woord peace offering? Na die peace offering, al wat dit beteken is, jy bring 'n offerhande aan die Here van blydskap en dankbaarheid, en jy vat die helfte van die vleis en gee dit vir die Here, jy vat die ander helfte en jy sit en jy eet dit, en jy en God sit aan 'n wonderlike maaltyd besig om te eet. Dis wat dit beteken. Daar was nie vergifnis en Here, ek is jammer nie. 'N peace offering, 'n vredes offer. Wie wat was dit? Ek en God sit saam en kuier. Dis wat dit beteken. Dit beteken dat 'n kind van die Here kan so in 'n verhouding leef met God. Dat daar vrede is. Here, u het nie iets teen my en ek sit heeltyd met iets met ek wonder wat het u gedoen en Here, ek wonder kan ek u vertrou nie. Here, daar is so vrede tussen my en u. Daar is nie iets tussen my en u wat deur jare al bly nie. Dis weggevat. Dis die krag van die bloed. En ek lewe nou in 'n lewe wat so in 'n verhouding is met hom. Ek en hy kan sit en net gesels. Reg deur die Bybel gaan jy leer dat die Here nooi ons om aan sy tafel te kom sit. Net Psalm 23. Hy dek 'n tafel. Hoekom? My kind, kom sit. Aangesig tot aangesig. As niks tussen ons nie. Ek vra jou, is daar iets tussen jou en die Here? Wel, die bloed van Jesus kan het wegvat. Sy bloed is so kragtig, dit vat het weg, dat daar niks is tussen jou en God nie. En voor jy gered is, het jy verskriklike goed gedoen. Raai wat? En die bloed van Jesus vat het weg. En toes jy kind van die Here, en ek weet jy vreeslik gaan droog maak. En jy het sekere sake so gaan opmors. Luister net gauw weer. Die bloed van Jesus is so krachtig. Dit vat het alles weg, dat daar vrede kan wees. En God sê, kom sit ewig aan my tafel. My kind, kom.
Kom sit aan my tafel. Vrede tussen mense en die Here. Die volgende een is so kosbaar. Die hoofpriester sou eenmaal 'n jaar ingegaan het en hy kom alleen. Onthou, hy mag niemand saambring nie. Hy kom alleen. Dis presies wat Jesus gedoen het. Toe hy in daar die allerheiligste instap met sy bloed, toe stap hy so, alleen. Hoekom? Toe die versoening plaasvind en die bloed word gesprinkel, toe baan hy 'n weg. Toe baan hy 'n weg, nou sê Hebreërs vir ons, deur sy bloed is daar 'n weg gebaan, nou tot by God, daarom het die voorhangsel geskeur. En wat God nou vir ons sê, is dat deur sy bloed is daar toegang. Nou leer die boek Hebreërs vir ons, dat wanneer jy bid, gebeur iets. In jou gebedswêreld, die oomblik as jy stil word, stap ek in die allerheiligste in. Hebreërs 10 vanaf vers 19 nooi ons. Hy sê, aangesien julle nou, deur die bloed se weg gebaan, wat vir ons gebaan is, toegang het tot die allerheiligste, laat ons toetree. Laat ons in gebed, terwyl jy bid. Wanneer gebeur hierdie? Wanneer jy bid. Die bloed het vir jou 'n weg gebaan. En die oomblik as jy op aarde bid, weet wat gebeur? In die hemel is jou gebede voor God se troon. Jy betree die hemel. Jy betree sy teenwoordigheid. Hebreërs 10 vanaf vers 19, daai kosbare uitnodiging wat God vir elke kind van die Here gee. Efesiërs 2 vers 13, ons wat eers ver was van God af, het hy nou naby gebring deur sy kosbare bloed. Oor wat staan in Psalm 77 vers 13, u weg is in die heiligdom. Toe maak God die hele pad. U weg is in die heiligdom. God het nie net 'n skreefie oopgemaak nie. Hy het 'n pad oopgemaak. Psalm 73 vers 16 en 17, toe hierdie psalmdigter in geweldige stryd was en gesukkel het, toe sê hy, en ek het niks verstaan nie totdat ek ingegaan het in die heiligdom. U pad is in die heiligdom in. Wanneer vind dit plaas? Bloed moet toegepas word, verstaan jy dit? Wanneer word die bloed toegepas hier? Gaan in die heiligdom in. Stap in. Here, daar's kontak. U bloed het alles weggevat. Daar's vergifnis. Die weg is gebaan. Daar's vrede. Wat doen ek? Ek stap in. En my gebed is voor God se aangesig. En ek is in sy teenwoordigheid. Die volgende, die sesde ene, moet jy baie mooi verstaan. Ons is ook gekoop deur sy bloed. Toe Jesus Christus en hy sprinkel het 7 keer, toe hy by die sesde een kom, wat beteken dit? Die Here koop ons deur sy bloed. Jy gaan die laaste twee sien, hoe kom dit by mekaar uit? Feit dat hy ons gekoop het, Bybel sê in 1 Petrus 1 vers 18 en 19, want jylle is nie deur verganklike dinge silwer en goud losgekoop uit jylle ydele lewenswandel wat deur die vaders oorgelewer is nie, maar deur die kosbare bloed van Jesus. Ons is gekoop deur sy bloed. Die feit dat hy betaal het, maak het ons nou luister fyn, moet nie mis nie. Wat beteken koop? Nou behoort ek aan hom. Die oomblik toe hy sy bloed stort, nou is hy eiendom. Nou behoort ek aan God. Sê vir my, het Satan ons ooit gekoop? Wat is die prys die Satan ooit betaal vir die mens? Niks. Hier Jesus sê, hy is 'n dief en 'n moordenaar. Hy het die mens gesteel. Die duivel het niks betaal. Maar Jesus het betaal.
Die oorspronkelijke taalbeeld sê vir ons, hy het ons teruggekoop. Ons was syne, toe steel die duivel ons, toe koop hy ons terug. En is hier waar jy iets moet verstaan in die geestelike wereld, ons kom by regte uit. Die duivel het een reg op ons gehad, tot die bloed van Jesus Christus gestort is, en hy het dit nie geweet nie hoor, hy het nie geweet, as daai bloed van Jesus gestort word, is dit die prijs om mense los te koop, en dat hulle nou aan God sou behoort nie. Hy het dit nie geweet nie. En hy wil baie graag hê, jy moet dit ook nie weet nie. Tot die dag dat jy hierdie ding verstaan, breek een wereld vir jou oop. 1 Korintiërs 3, 2 Korintiërs 6, een paar plekke sê die Bybel, weet jylle nie dat jylle lichame een tempel is van die Heilige Gees, en dat jylle lichame aan hom behoort nie. 2 Korintiërs 6 vers 20 sê vir ons, want ons is dier gekoop, verheerlik dan God in jylle lichame wat aan hom behoort. Jou lichaam is gekoop, jy sien, lichaam en geest staan daar so, drie dele van jou het God gekoop, jou lichaam, jou siel en jou geest. Hierdie lichaam, die duivel het geen reg meer op my lichaam nie. Wanneer die duivel kom met siektes, dan sê ek vir hom iets, ek is jammer, jy het nie meer regte nie. Jy is God sy eiendom. As hy my lichaam kom aanval, dan sê ek vir hom, nie kans nie. Wie hoekom? Ons staan op regte hier. Ek het aan jou behoort, maar ek is gekoop. Hierdie lichaam is nou Godsin, is die Heilige Geesin. Jou siel behoort aan hom. Ek wil hê jy moet luister. Wie wat is jou siel? Jou gemoed, jou emoties, jou gedachte wereld, vir baie kinders van die Here sê, wat so emotioneel, so altyd in een fladderende die mekaar spel is, ek wil net vir jou sê, weet jy dat God jou siel gekoop het? Daai hele emotionele wereld van jou, sy eienaarskap, het oorgegaan na Jesus toe. Jou gedachte wereld, het God gekoop. Weet wat beteken dit? Die wereld moet nie jou gedachte wereld beheer nie. Dit is een van die grootste gevechte in die geestelike wereld, is jou gedachte wereld. Ek moet vir jou sê, gaan oor rechte, gaan kyk allerhande nonsens op die televisie, gaan spandeer ure lang daar so, om kyk al die gemors wat hulle vir jou bied, jy het een probleem. Die wereld steel weer jou gedachte wereld. God wil jou hele gedachte wereld hervorm, niet maak, dat jy niet sal dink. Hoekom? Want het behoort aan hom. En het jou hart, jou geest, het hy gekoop. Jou diepste binnenkant is Godse eiendom. Lichaam, siel en geest het Godse eiendom geword. Voordat jy dit nie besef nie, gaan Satan geweldige aanvallen op jou loods. En hy gaan nie dit reg, en hy gaan elke keer het reg kry om te wen. Tot jy weet, daar is regte hier. Jesus' bloed het my gekoop. Ek is eiendom van God. Eienaarskap behoort aan die Here. En iets breek deur. Iets breek deur in jou lewe. Jesus het jou gekoop. Die laaste ene, Jesus Christus het Satan oorwin deur die bloed van sy kruis. Openbaring hoofstuk 12 vers 9 en 10 sê vir ons, en hulle het die duivel, die jou aanklaar van die broeders, oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van hulle getuienis. Daar is oorwinning oor Satan. So volkome oorwinning, kom ek verduidelik het vir jou. Vat jou Ou Testament toe. Die lewe van Job. Ken jy die bloed van Jesus wat staan teenoor Satan? Weet jy hoe om teen Satan te staan en om te oorwin? Weet jy hoe? Luister, moet nie mis. Job was 'n regverdige man. Maar sy kinders, nie op daai stadium nie.
Jong, hulle het elke naweek partytjie gehou. En as hulle partytjie hou, wat doen Job? Wat doen Job? Hy bring 'n offer. Hoekom? Die bloed moet vloei. Dra vir daai kinders aan die Here op. Later kom staan die duivel voor God en wie kyk hoe bang is Satan vir die bloed van Jesus. Hy is so bang vir die bloedoffer. Hy kom na God toe en sê, ek kan geen aanval loods op Job nie, want daar is 'n beskerming, 'n muur van beskerming. Luister mooi, om Job. Jy het gehoor. Hoekom? Daai offers. Daar's 'n beskerming rondom hulle. Ek kan niks doen nie. God sê ek laat jou toe. Wat was die eerste aanval wat Satan teen Job loods? Hy vat sy diere. Hoekom? Hy weet, as die diere weg is, kan hy nie offer nie. En toe hy daai aanslag maak, die Bybel sê, nie 'n enkele skaap, nie 'n enkele bees, nie 'n enkele dier het oorgebly nie. Waarop maak hy die aanval? Vir sy offers. Die bloed moet nie daar wees nie. En toe maak hy die aanval op sy kinders en sy kinders sterf. Toe maak hy aanval op sy liggaam en op Job self en deur die vriende en oralste. Hoekom? Wanneer die Satan het reg kry, wanneer hy nie meer staan op die bloed van Jesus Christus nie. Dan gaan hy groter aanval op jou lewe loods as ooit tevore. Het jy dit gehoor? Dat is iets wat Satan vrees, en dis die bloed. Tot daar die oomblik, toe die Here hom herstel, en die Bybel sê, en hulle het vir hom elke een, al die vriende het gekom, en hulle het vir hom elke een, een goue ring gegee, en hulle het vir hom weer, diere gegee. Wat kan hy doen? Weer offer. En toe hy weer offer, toe is daar vergifnis, vrymaking, oorwinning, herstel, die aanvalle stop, want die bloed is daar. Het jy dit gehoor? Hoor, as 'n ding wat Satan vrees, weet jy dit? Die bloed. Die bloed. Bly die bloed van die Here Jesus oor jou, nie oor jou kar nie, jy weet dit ook, né? Sy bloed is kosbaar. Bid vir die Here se bewaring oor jou kar, jy kan dit doen. Bid die Here se bewaring oor jou diere en oor jou besittings, jy kan dit doen, maar sy bloed is oor jou. En Satan weet, daar's 'n beskerming. Nuwe Testament, Jesus se bloed is nie net beskerming nie, dis oorwinning. Sy bloed maak oorwinning oor Satan, oor sy mag, oor sy aanvalle wat so aanhoudend is op jou lewe. Daar kom staan jy in die oorwinnende krag van Jesus. Pas op vir hom, hy se aanklaar. Party kinders van die Here, hy hoef nie jou diere aan te val en jou besigheid aan te val en jou geld aan te val en in jou gesin aan te val nie. Hy kan net kom as 'n aanklaar. Tot jy leer en hierdie bloed voorhou, kan Satan nie meer nie. Ken jy die krag van Jesus se bloed? Wanneer ons hierdie ding ontdek, die sewende ding wat Jesus vir ons gedoen het, is deur sy bloed toe oorwin hy vir eens en altyd Satan, sy aanslaap jou, en is triomf oor die vyand. Satan is so bang vir die bloed van Jesus, en dis waarom die Here jou nooi. Hier is die voorstelling van die nagmaal. Die Here sê, kom deel, my bloed is vir jou gestort, neem, drink dit. Weet jy wat is daai drink? Ons doen dit by nagmaal, maar wat die Here vir jou sê is, neem dit, pas dit toe in jou lewe, pas dit toe. Besef jy, Jesus se bloed is meer as net vergifnis. Ek is los. Weet jy vir jouself sê nie, weet nie, as 'n getuienis in jou hart begin neerskryf, ek is los.
Die duivel weer kom met daardie klomp versoekings, sê vir hom, ek is los. Dis waarvoor die bloed was. Ek is los. Op hierdie stadium voor die troon van God is letterlik die onfeilbare, ewige, onverganklike bloed van Jesus. Wil jy nie daar die bloed wat hy vir jou betaal het mee, wat vir jou gestort is, vir eens en vir altyd sê, Heer, ek wil het toepas in my lewe. As Satan weer jou aanval, hy wil van jou af die offers wegvat. Hoor jy dit? Jy moet nie meer vertrou op die bloed nie. Kom terug, soos Job herstel is, toe daai offer weer daar so gebring word, en die bloed vloei. Kom sy herstel. God wil herstel, vry maak. Sy bloed het betaal vir die nouste verhouding wat daar kan wees met God. Nie die duivel dit van jou steel. Elke dag verhouding, oomblik na oomblik, jy en God, aangezicht tot aangezicht, gesels, praat. Nie vanavond net wanneer jy moeg op jou bed val nie, nee, oomblik na oomblik wandel. Sit aan sy tafel, jy en hy. Jy het vrede met mekaar. Daardeur roep die Here ons opnuut om te sê, besef die groot werk wat Jesus se bloed vir jou gedoen het. Hier is 'n dubbel boodskap, ek wil jou nooi, as jy die eerste een gemis het, gaan luister eerst daarna. Moet nie het mis nie. Geen vertel waarom is Jesus' bloed so krachtig. Wat het hy by elkeen van die 7 plekke vir jou gedoen, toe hy sy bloed stort? Hier wil ek jy moet opkyk. Daai bloed is op die genade troon. Wanneer God afkyk, sien hy nie die wet nie. Hy sien nie die wet nie. Hy sien die bloed. Vrygemaak. Gekoop. Ek behoort aan hom. Vat het met jou hele hart. As jy kind van die Here Jesus is, vat het met jou hele hart. Sê Here, alles waarvoor u bloed betaal het, wil ek belewe elke dag van my lewe. Jy is dier gekoop. Leef dit. Here, dankie dat ons u woord het. Dankie Here Jesus vir u hoë priesterskap. Dankie dat u ingegaan het in daardie heiligdom en so groot prys betaal het. My gebed is net Here dat ons dit elkeen sal belewe. Ek wil niks mis nie Here. Ek wil glo met my hele hart dat daar 'n beskerming rondom my. My hele hart wil ek elke dag met u wandel en praat. En Heer, ek wil aan die tafel sit, en as vrede tussen my en u. En ek wil lewe in die verlossing waarvoor u betaal het, en Heer, elke stikkie van my lewe vir u gee, want is u sin. En dankie vir elke kind van die Heer, wat die oorgawe opnuut op hierdie oomblik aan u maak, Heer, om vir u te sê, ek is u sin vir altyd. U het my vir my betaal, u het my gekoop, Heilige Gees, hier is my liggaam, hier is my denke, hier is my hele wees, ek gee dit aan u. Elke kind van die Here wat opnuut vir u sê, ek kom staan in oorwinning. Al hierdie aansla, Here, u het vir Satan oorwin, en ek staan in daai oorwinning van Jesus, oor hom, vir eens en vir altyd en vir ewig. My God, dankie vir Jesus se bloed. Amen.